Baie dankie, kom ons gaan ons sitplekke inneem. Jou Marietjie, kom praat gauw met ons. Mense, ek wil net vir julle sê, dat weet julle, ons ken allemaal jou Marietjie verhaal, en hoe die Here haar guns gegee het, en hoe dat sy, sommer in haar tweede jaar al, die voorzitter van die medische vereniging was, en sy is kort, as jy van haar hoor, was sy of oorsee, of sy het nou net teruggekom. Maar nou wil ek vir julle ding vertel, daar was die week in die nuus. Hoor my nou mooi, 1 uit elke 3 medische studenten in ons land ly aan depressie. Hallo? En het al probeer, 7% of 8% het al, van hulle het al probeer om selfmoord te pleeg. Ek kan het eintlik nie verstaan nie, die verskonings wat hulle daarvoor gee is maar baie flauw, want is goed wat, maar met allemaal die situasie is, maar mense, ek sê dit altyd, die medische wetenskap veg saam met ons aan die Here se kant. Dis nie die duivel wat mense opgerig het, en nou staan die Here se genade en die medische wetenskap teen mekaar nie, glad nie. Hulle veg aan die selle kant, en ek sien dit as 'n aanval, en daarom sien ons die Here vir jou Marietjie, en mag jy nog baie ander medische studente uit hierdie gemeente uitkom. Jare terug, mense, baie jare terug, was daar 'n profetiese woord, dat die kinders van hierdie gemeente gaan baie geseend wees, en hierdie is deel van die vervulling daarvan. Praat met ons, baie dankie. So, week terug was ek vir 'n week in Poland gewees. Ek was uitgenooi as een van 23 studente oor die wêreld om deel te wees van die Future Surgeons Delegation by die World Congress of Surgery. So die World Congress of Surgery is eintlik 'n kongres vir chirurge, mense wat klaar gekwalifiseerd is. Toe het hulle besluit, okay, kom ons gee vir 23 mediese studente die kans om te kom en met hierdie ongelooflike chirurge te network en te ontmoet en mentors te kry. En ek het meeste van die tyd daar, het ek gevoel, ek weet nie regtig hoekom is ek daar nie, want die mense is ongelooflik. Dis mense wat soos chirurgie ontwerp het, dis mense wat 800 publikasies het, dis mense wat, hulle is ongelooflik slim, en ek het gevoel, hoekom is ek daar? En ek het met die een ou, die voorzitter van die International Surgical Society, het ek hom gaan groet, en toe kom ek agterhuis van Nieu-Seeland, en toe praat ons rugby, soos hierdie ou wat ongelooflik is, en toe besef ek, ons sit mense op die pedestals, eintlik, ons dink hulle is soos te hoog vir ons, maar hulle is eintlik allemaal net mense, en wat my baie ongelooflik was van hierdie trip was, net voor die trip, toe was ek in obstetrics en gynecology gewees, en ons het ongelooflik baie 24 uur calls gehad. Dis waar jy van 6 uur die oggend tot die volgende oggend 9 uur by die hospitaal is, en jy werk dwars deur, jy kry nie geslaap nie, die volgende dag gaan slaap jy eers. En my ouers weet hoe moeilik was dit vir my, ek was so moeg gewees, ek was heeltemal gebreek, en ek het myself gevra, is meer iets wat ek wil doen, want ek was in 'n ok gewees, ek was permanent by die hospitaal, dit was my verskriklik, en toe, ek weer kon vlieg en weer kon doen wat ek wil doen, toe besef ek, die Here sit moeilike goed oor jou pad, maar hy bring weer geluk daarna, so dit was my ongelooflike trip gewees. Dankie. Ja, maar julle, ek wil net gou getuig, julle weet nou allemaal van Hannes, laas Sondag, toe ek en my vrou, gou dan na sy vrou toe in California hospitaal, en goed, maar dit is haaglike toestande daar, en goed, en kry toe die vrou verskriklik jammer, en sy is bekommerd oor haar klomp goed, en oor haar kinders, en goed, en ek, sy sê vir my nie, die dokter sê nog 1 maand in haar hospitaal, omdat sy haar elmboog is, het hulle nie hoop voor nie, en 'n klomp dinge, en, maar die vrou is in 'n toestand, sy sê, ja, ek kan nie meer in die hospitaal bly nie, ek moet huis toe gaan, ek wil my kinders sien, ek wil huis toe gaan, en goed. Ek sê vir haar, weet jy, nee, as God besluit, jy gaan huis toe gaan, jy huis toe gaan, klaar. En ek gaan nou bid, en ons gaan die Here vertrou, dat jy voor die einde van die maand huis toe gaan, jy gaan nie nog 1 maand langer in die hospitaal bly nie, daar is nie manier nie. Ek en my vrou bid vir haar, en goed, en
ons los haar toe en ons, ach, dit is ontstellend, die vrou wat nou, sy huil oor haar man wat dood is, en ek skryf verskrikkelijk, ja, maar ons is toe huis toe, en goed, en gisteroggend bel sy my, sy sê, Jan, sy loose voice, my, sy sê, Jan, die dokter sê, ek kan huis toe gaan. Ek hoort uit die reistoel, dan kan ek uitgaan. Die dokter sê, as ek die reistoel het, kan ek uitgaan. Ek sê, die reistoel is op pad. Ja, loof die Here, sê is by die huis. Loof die Here, een week later, sê is by die huis. Baie dankie, Jan, ons geef vir die Here al die eer. Ek denk, kom ons staan net vannacht op, glimlach net vir allemaal om jou. Achter jou, voor jou, en dan, baie dankie, mense, ons wil, ek wil graag vanmorgen net aangaan, ons het laas week gekyk na Johannes 15 vers 16, en ons het ons boormachine opgesit, Jesus sê hier, julle het my nie uitverkies nie, ons het verlede week oor die uitverkiesing gepraat, mense, die woord uitverkiesing staan soveel keer, en ek het verlede week daai skrifte deurgegaan, as jy dit graag wil hê, gaan kyk op YouTube, Klein Paul het nou al ons goede daar op die technologie. Mense, die uitverkiesing, die Here wil hê, dit help nie ons voer volstruispolitiek nie, daar is een leer van die uitverkiesing in die Bybel. Dit is net nie so, dat die Here voor die grondlegging van die wereld gesê het, julle klomp gaan hemel toe, julle kan maar maak wie julle wil nie, en julle klomp gaan hel toe nie. Dit is nie so nie, die mens gaan verlore, sê die Bybel, omdat hy die liefde van God nie aangeneem het nie. Die liefde tot die waarheid het hy nie aangeneem nie. Maar wanneer die mens gered is, wil die Here hê, jy moet weet dat die Here het jou gekies. Die twee goed lyk asof hulle teenoor mekaar staan, maar dit is in der waarheid nie so nie. Mense, die Here sê, jy het my nie gekies nie, ek het jou gekies. Dan sê hy mense, en ek gaan net vra dat ons Johannes 15, kom ons lees om net van vers 1 af, ek is die ware wijnstok, my vader is die landbouwer, elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg, elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, so dat dit meer vrug kan dra. Julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gesprek het, bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wijnstok bly nie, so julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Ek is die wijnstok, julle die loote, wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak dit by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. Mense in gewone taal, hulle eindig in die hel. As julle in my bly, en my woorde in julle, en nou baie interessant mense, ons kry die twee woorde verwoord in die Bybel, in die Nuwe Testament, logos, hierdie is die logos, maar dan wanneer daar een woord persoonlik tot my spreek, dan is dit rema, nou die oorgrote meerderheid van die kere in die Bybel, as hy sê woord, gebruik hy die woord logos, maar hier, gebruik hy die woord rema. As julle in my bly, en my rema woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê, en julle sal dit verkry. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle ophou rook, dat julle ophou bioskoop toe gaan, dat julle ophou grimering gebruik, en julle sal my disciples wees.
dat jullie veel vrug dra, mense. Dis waar oor dit gaan. Dit gaan oor vrug. Soos die Vader my lief gehad het, het ek jullie ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. As jullie my gebooie bewaar, sal jullie my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê, dat my blydskap in julle kan bly en julle blydskap volkome kan word. Dit is my gebod dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Mense, ons moet net een ding weet vandag. Daar is net een manier hoe die Christen regtig vervulling kan kry. Mense het baie dinge probeer. Hulle het allerhande wette probeer maak. Hulle het ingekom met allerhande leerstelling. Daar is allerhande goed, maar die mens kan alleen gelukkig wees wanneer hy vrug dra. Nou, daar is 5 vorme van vrug dra wat ons in die Nuwe Testament kry. Ek gaan vandag net oor die een praat wat ek dink die heel belangrikste een is. Dis die een wat ons kry in Galasiërs 5. Want dit is die karaktertrekke van Jesus. Mense, daar is nie 'n ander ding. Weet julle, heiligmaking sonder liefde is slavernij. Hallo? As jy moet allerhande goed wat jy nie mag doen nie, goed wat jy moet doen, en daar is nie liefde by nie, dis slavernij. Maar kom ons kyk net vinnig weer na vers 16, hy sê, julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies. En julle aangestel, weet julle, is my interessante Griekse woord, is letterlik, ek het julle in die posisie geplaas, om vrugtig te gaan dra. En dan sê hy een baie belangrike ding, en dat julle vrug kan bly. Mense, en hier kry ons die Grieks woord meno, dis waar die woord hoopomonai, die hoopomonai word saamgestel, die woord hoopo en meno. Meno is om te bly. Hy sê dat jou vrug kan bly, dat het nie net een flash in the pan is nie, maar dat jy sal aanhou om vrug te dra. Hy sê, ek het jou aangestel, mense, skryf boeke oor wat is my doel in die lewe. Ek wil vir jou sê, jou doel in die lewe, mense, is om in Jesus te glo, jou naaste liefde soos jouself, en om vrug te dra tot sy eer. Daai vrug, mense, van die Heilige Gees, is wat die lewe die moeite werd maak. Nou, ek gaan vra dat ons in ons Bybel sal blaai na Galasiërs hoofstuk 5 toe. Galasiërs hoofstuk 5. En daar in vers 22, mense, van vers 19 af, het hy die werke van die vlees. En ek wil vir jou sê, die werke van die vlees is hoe ek en jy is sonder Jesus. Hy sê, nooit, nooit, Boeta, ek is heilig gebore. Ek wil vir jou sê, jy is nie heilig gebore. Ons is helaas allemaal in sonde ontvang en gebore. Allemaal in sonde ontvang en gebore. En gegeven die rechte omstandighede. Denk so altyd aan ons die boekie gehad op universiteit, die is dan leer hulle dit al op school, die boekie Lord of the Flies. Klompie Engelse kinders van een koor, toe val die vliegtuig en hulle is daar op een eiland, en hierdie kinders het koor gesing met die patata in die mond. Julle weet mos, julle al gesien, klompie Engels, hulle, jy weet, sing so met die patata in die mond, en hoe hulle eenvoudig van erg tot erger gegaan het, en hulle het op die ou einde the Lord of the Flies aanbid, dis Belzebub, wat ons in die Bybel van lees, Belzebub is the Lord of the Flies. Al hierdie goed, afgoderij, toverij, en dan sê Paulus, soos ek julle tevore al gesê het, dat hy wat hierdie dinge doen, sal die koninkryk van God nie beerwe nie. Mense, ek wil vir julle sê, weet julle, dit is maar deur al die eeuwe so, dat die mense kry wat die genade van die Here misbruik, as 'n dekmantel vir die sonde. Ek weet, dat hierdie Bybel die woord van God is.
En wie jullie wat, ons gaan in die eeuwigheid enig zien dat alles is toe net soos wat het in die Bijbel staan. Kom ons kyk na die vrug van die gees. Mense, ek is nou al een paar weke bezig met hierdie en die Heere leed het so sterk op my hart. Weet julle, die vrug van die gees is, daar is in die Grieks, dis enkelvoud. Enkelvoud, die vrug van die gees is liefde. Mense, ek is, soos ou Peer weet, ek is ook een groot voorstander van die King James, maar dit is tot die King James' beskawing, dis die een ding wat hy totaal verkeerd het, dat hy het agape, wat hy oorals moet liefde vertaal, in 1 Korintiërs 13 gaan vertaal moet charity, welsyn. Hy sê, die vrug van die Heilige Gees is liefde, en ek wil nie twee goed uitlig van hierdie liefde mense, die een is, dat hy sê, die liefde soek nie sy eie belang nie. Dis die ening wat die liefde nie doen nie. Hy soek nie sy eie belang nie. Dit gaan nie vir hom daar. Die Jesus se hele koms na die aarde toe was nie in sy eie belang nie. Sy hele koms na die aarde toe was gewees, hy dit vir ons gedoen. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. En die tweede ding van die liefde mense, en dit vergeef ek die King James vertaling nie, want ek dink geslagte het skade gelei as gevolg van 'n verkeerde vertaling. Daar staan baie duidelik, soos wat het in die ou Afrikaanse Bybel staan, die liefde reken die kwaad nie toe nie. Dit reken die kwaad nie toe nie. Daar is een Griekse woord, logizomai, en dit sê letterlik, hy hou nie boek. Je weet, as jy boek, baie in die oude dae, jy hoor winkels, dan sê hy, skryf maar op. Skryf het maar op. Dan, daar word boek gehou, jy skuld nou. Jy het bak roomys gekoop, en hier is het op skuld opgeskryf. Jou. Jou rekening van die kwaad, mense, dit is net eenvoudig so, dat weet julle, en ek dink ongelukkig het geslagte, het nou nie die kern hiervan verstaan, dat om nie te vergewe nie beteken, jy beweeg uit die liefde uit. En as jy uit die liefde uit beweeg, mense, dit is wat sonde is. Om nie te vergewe nie is 'n baie groter sonde, as om Coca-Cola in plaas van gemmerbier te drink. Ja. Weet, mense het so te keer gaan, maar julle sal nie daarvan weet, maar my, ek het so op die ster daarvan afgekom, waar het nog alles, wat, is dan sonde, is dit sonde, is dat sonde, jy weet, vrouwens mag nie naaldwerk doen op 'n sondag nie, want hulle steek die Here in die oog met die naald. Weet, iemand van julle iets daar, dan die drie keer, jy sal nog daarvan onthou, Petro daar en Charlotte, sal daarvan onthou. Vrou het my ene vertel, hoe is die vrou en sy hande so opsteek in die kerk, dan sien sy, hulle die naal, sy spik swart voor die Here, want daar is Q-tex daarop. Mense, jy sien, liefdeloosheid is die kern, want as jy lief het, dan het jy die hele wet vervul. Nou wil ek jou vraag in jou Bybel net vannacht te blaai, ons gaan bykie Bybeldril doen vandag, na Openbaring hoofstuk 2, toe mense in Openbaring hoofstuk 2, kry ons daar aan die gemeente van die Efese. Nou hy skryf van hierdie Efesiërs mense, hy sê in vers 2, ek ken jou werke en jou arbeid en jou hoepomonei, die leidsamheid is hoepomonei, en dat jy slechte mense nie kan verdra nie. Dis goeie ouwens hier. Hy sê dat jy op die proef gestel het, die wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie, en hulle leenaars bevind het. Wie hulle deesdaas kop jy apostel achter elke bosje uit.
Boeta, dis apostel, dokter, profet, die en die en die, jy weet. En dat jij verdraait en hoe pomonij besit, en terwille van mijn naam gearbei en nie moe geword het nie. Dit klink, hierdie, klink na een volmaakte gemeente. Hy sê maar, ek het teen jou, dat jij jou eerste liefde verlaat het. En weet wat is interessant, baie mense vertaal hierdie altyd as ja, jou eerste liefde vir die Here. Dis nie net jou eerste liefde vir die Here nie. Hy sê, jy daai liefde wat jy in die begin gehad het, dit het jy nie meer nie. Daai liefde wat jy in die begin gehad het, dit het jy nie meer nie. Jy doen al hierdie goed reg. Alles doen jy reg. Maar daar is nie liefde in jou hart nie. Daai help het jou niks. Mense, jy kan nie gelukkig wees as jy nie liefde het. Julle al gesien jong mense wat verlief is, wat sê ons die meisie het sterretjies in haar oë? Weet iemand hier waarvan praat ek? Daai jong man wat eintlik knorrig is van nature, maar laat hy 'n slag verlief raak. Jong, dan sê hy die vriendelikheid self. Tot Ad Koster was vriendelik toe hy verlief was. Die liefde mense, jy kan nie gelukkig wees as jy nie lief het nie. Maar as ek jy, hoekom glimlag jy so? Die liefde mense, dis waaroor het gaan, want die Bybel sê die liefde doen sy naaste geen kwaad nie. En Jesus sê, ek het julle aangestel, ek het julle gaan sit op 'n plek om die vrug van liefde te kan dra. En voortspruitend hier uit mense, voortspruitend nou, hulle het ons op Bybelskool altyd geleer, die feit dat die ding eerste staan, beteken nie noodwendig, dis die belangrikste nie, maar ek dink in hierdie geval is dit. Ek dink dat omdat het enkelvoud is, die vrug van die Heilige Gees is liefde. Ek dink is net enkelvoud, is een, dit is die liefde. En daaruit voortspruitend, al hierdie ander agt goed, dink ek spruit voort uit die liefde uit. Wat is die tweede ding wat hy sê? Die tweede ding wat hy sê, en mense, kom ons wees nou maar eerlik, as jy iets hou teen iemand, gaan jy nie vreugde hê nie. Nee, dit gaan jou ongelukkig maak. Dis hoekom dit op die ou einde op jou vlees 'n invloed sal hê. As jy nie vergewe nie, as jy jou eie belang soek, mense, dan gaan jy nie regtig vreugde hê nie, en dit is hoekom die volgende vrug van die Heilige Gees, is vreugde, joy, en daai vreugde, mense, sê hy, is die Grieks woord, is die woord chara, ja, is die woord vir joy, charismaties, maar dis nie die selle garaniesie, dis ander ene, maar die woord joy, vreugde. Mense, weet julle, dis die een ding wat Jesus gesê het, my vreugde gee ek vir julle, nie soos die wêreld gee ek vir julle nie, en niemand kan daai vreugde van jou af wegvat nie. Niemand kan daai vreugde van jou wegvat nie. Dis wat gemaak het dat mense op die brandstapel, mense verbrand is. Daar is een ou, wat hy het met sy hand, hy het geteken, hy het so half ooreenkom, jy weet, so half toegegee aan die pause goed, en toe hy op die brandstapel is, die eerste ding wat hy gedoen het, hy daai hand wat geteken het, om saam in die pause te gaan, het hy eerste in die vlamme ingedruk. Dis wat gemaak het dat die mense op haar brandstapels kon lê en die Here kon loof en prys. Mense, ek dink nie is lekker om op 'n brandstapel te lê nie. En ek sal langer brand as ander ouens. Maar hulle het vreugde gehad. Daar's 'n vers in die Bybel wat sê the joy of the Lord is your strength. Dis die een ding wat gaan maak
Mensen, weet je wat? Ik hoor hier zo, ik luister naar preek van Artie Kennelen. Toen zei hij met Yasser Arafat gepraat. Toen Yasser Arafat van hem gezegd, je weet wat? Hij zei, jij zal nooit die moslim met een argument kan oortuigen. Maar jij zal hem kan oortuigen als hij die liefde in jou hart ziet. Jy sal hom kan oortuig as jy vir hom wys, jy het iets wat hy nie het nie. En is iets wat gaan uitstaan in die wereld, mense, is die vreugde wat die kinders van die Here het. Hoe erger dit gaan in die wereld, hoe meer vreugde gaan die kinders van die Here hê. Want onthou nou, Jesus het gesê, ek stel julle aan om vrugte kan dra, dat julle vrug kan bly. En voortspruitendheid, mense, hierdie is die goed wat jou gelukkig maak in die leven. Hierdie is die goed wat gaan maak, want weet julle dat die duivel is depressief. Hy is depressief, mense, want daar wacht hel op hom, waar hy vir ewig gaan brand. Hierdie wereld is vol van angst en vrees en depressie, en nou kom God die Heilige Gees en die Here sê, ek stel jou aan, jy gaan joy hê. En voortspruitend uit die vreugde is die woord vrede. Dis die woord Irene. Ons kry hierdie Irene wat jy daar kry, dit kom van die Grieks woord Irene af. Vrede. Weet julle, dit is hoekom mense, weet julle hoekom drink mense op kikkers en drugs en goede, want hy soek vreugde, daai ding geef vir hom 'n paar oomblikke van vreugde. Ek het nou oomie geken, as hy sy dop vat, 5 uur in die middag, dan sê hy, hoor, nou voel ek soos die koning van die wereld. Daai dop hoeskie, maar net so rukkie, so 1/2 uur, dan voel hy maar weer homself. Dis hoekom mense pilletjies drink, wat om op 'n high sit. Want hy soek daai vreugde. Ons is gemaak om vreugde te hê. En hy soek daai vrede. Mense, dis hoekom die ou in die kroeg gaan sit. Die heel aand. En saam met sy vriende praat. En teenoor die kroegman sy hart uitstort. Want hy soek vrede. Daar is goed wat knaag aan hom. En die Heilige Gees sal dit in ons leven bewerk. Al gebeur wat ook al. Jy gaan liefde en vreugde en vrede altyd hê. Dis wat die lewe die moeite werd maak. Hy gaan dan voort, mense, in die volgende ene, is 'n baie interessante ene, is die woord Christotheis, en dis die woord vriendelikheid. Vriendelikheid. Weet julle, daar is niks so wat so praat tot mense as vriendelikheid nie. Probeer dit net 'n bietjie, as jy daai ou wat jou help daar in die winkel, wees teenoor hom vriendelik, en dan kyk jy hoe reageer hy, want mense is nie gewoond daaraan, dat ander mense vriendelik is. Weet julle dat die Suid-Afrikaanse nasie is 'n onvriendelike een? Almal, wit en swart. Jy praat met 'n ou wat van Zambië afkom of van Tanzanië af, en hulle sal vir jou sê, hoorie, hier, as jy soontoe gaan, dan sien jy, jy beleef hulle vriendelikheid. Ek het vir Daleen gesê, voor ons gaan het, jong, ek wil net vir sê, hierdie mense is baie vriendelik, en toe sê, daar kom, toe sê sê vir hulle, my man het my gewaarskeen vir my gesê, julle is baie vriendelik, maar ek het nie gedink, dit kan so wees nie. Vriendelik, mense, net om vriendelik te wees, teenoor iets of iemand. Hoorie, maar julle lyk nou nie baie vriendelik. Soos julle my kyk, soos 'n dopper se node nie. Die volgende een wat hy gebruik is die woord goedheid. Nou daai goedheid, mense, is, kry ons, dit kom van die woord goed in die Grieks af, en weet julle, ek het nou baie, as ek dink aan die woord goedheid, dan dink jy, baie keer sal ons sê, daai ou is 'n goeie ou. Dis in teenstelling met die ou wat sleg is. Dis 'n goeie ou. Weet julle, daai goedheid, die Heilige Gees maak iemand goed.
Want niemand is goed uit homself uit nie. Dit maak hom goed. Dit maak hom goed. Dit is een goeie ou. Daai goedheid van die Here Jesus, goed beteken, hierdie, daar is ook mense wat sê, hierdie beteken letterlik, dis barmhartigheid in aksie, dis die ou wat jy weet, hy sal kom op een plek, en hier het iemand nood, en hy sal hom ontferm oor daai. Hy sal daar waar daar een nood is, en dis binnen sy mag, sal hy iets daaraan doen. Goedheid. Dis wat die Heilige Gees jou en my maak, en wie wat mense, jou nieuwe mens is so. Daai nieuwe mens wat in jou geskep is, is goed. Daai uitverkore mens, hy is goed. En dan kom ons by een mense wat my baie, wat ek in die lewe net so sien, hy kom by die woord getrouheid. Nou weet julle, daai woord vir getrouheid, pisties, is precies diezelfde woord as die woord vir geloof. Precies diezelfde woord. Dis hoekom die ou King James het om vertaal as vyf. Dis precies diezelfde woord. En dit beteken eenvoudig mense om te vertrou, om getrou te wees. Die Here bevorder op grond van getrouheid. Om getrou te wees, om as jy jou hand aan die ploeg slaan, nie terug te kyk nie. Die teenoorgestelde is ontrou en ons leef in een samenleving van mense ontrou is. As hy nie van die dinge hou nie, los hy om. Jou vrou die tandepaste by sy op die verkeerde plek druk, skei haar, trou haar nie. As jou kar jou moeilikheid gee, jy weet, jy ruil om in. As jy nie gelukkig is by die werk nie, los jy dit, jy kry aan nie. Mense, ek het julle al vertel van die ou, wat docent van ons het ons tel het, een vriend van hom, saam met hom studeer het vir NG Dominee, en hoe dat daai dominee in sy eerste gemeente psychische probleme opgetel het. Toe skryf hy vir sy sielkunde professor, toe skryf die vir hom terug, bedank jou gemeente, kom terug universiteit toe, en maak daai graad van jou klaar, wat jy halfpad gelos het, want jy het dit halfpad gelos, en is bezig om jou mal te maak. Moenie 'n ding begin, behalwe as die Here vir jou duidelik wys, dit kan gebeur, dat hierdie is nie die regte ding wat jy doen nie. Maar mense, ek wil vir jou iets vertel vandag, en ek weet, bitter min van sielkunde af, net genoeg om gevaarlik te wees. Maar ek wil vir jou een ding sê, dat elke keer wat jy een ding begin, en dit nie klaar maak nie, lê jy een steentjie in jou onderbewussyn, wat sê, failure, failure, failure. Daai ding wat jy net daar los, nou begin jy weer met 'n ander ding. En dis wat Jesus sê, hy sê getrouheid. Die Heilige Gees maak dat mense getrou is, en ek wil vir jou sê, mense, die pad van die Here gaan verg. Dat jy soos David, ek sê dit altyd weer, dis vir my, by al die wonderlike goed wat David gedoen het, is dit vir my seker die grootste ding van David. Hy is gesalf as koning, hy die salving, dit vat om 20 jaar om te submit aan Saul wat die kroon gehad het. Een ouwe die kroon gehad en een ouwe die salving gehad. En hy moes om submit aan Saul. En Saul was nie nice met hom. Hy gee sy vrou vir aan 'n man. Dit klink opwindend. Nee. En hy wil hom doodmaak. Arme David moet aan grotte wegkruip. Mense, dis een plek, jylle weet, ek haat een ding, mense wat my ken sal weet, daar is een ding op die aarde wat ek haat dit met die passie, en dis een vlieg. Net een ding wat ek meer haat, en dis een brommer. En as jy al gedink in so grot, hoeveel vliee is daar? Jy al gedink, hoe stink dit daar? Daar waar die Bybel sê, David het daai stukkie van Saul sy rok afgesny, mense. Daar staan letterlik in Hebreeu, Saul was besig by 'n toilet toe gegaan.
En David se vriende het vir hom sê, nou David, hier gee die Heer hom in jou hande. En ek dink David se vlees het gesê, Buddha, I've got you. Maar hy het tot skuldig gevoel oor daai stukkie kleed wat hy afgesny het. Getrou, hy was getrou. Mense, jou getrouheid sal in die diens van die Here getoets word. Dit sal getoets word. Getrouheid in die huwelike. Ek het jare terug al besef. Een man wat ontrou is aan sy vrou, moet hom nie vertrou nie. Want as hy nie eers aan sy eie vrou getrou is nie, hoe gaan hy aan jou getrou wees? Of aan die kerk? Of aan die Here, for that matter? Dus die getrouwes wat bevorder word, nie die slimmes nie, Salomo sê, dis nie die slimmes nie, dis nie die vinniges nie, dis nie die rykes nie, dis nie hulle wat op die ou einde die prys verkry nie. Die Here kyk na getroue manne en vroue. Dis wat hy hier sê, die Heilige Gees sal vir jou die vrug gee van getrouheid. Dit is om by daai plek op jou pos te bly, al skree alles in jou daarteen, om jouself so te verloon en maar nie te min te weet, dis waar die Here my gesit het, dis waar ek gaan bly. Weet julle, Paulus het so sterk gevoel hieroor, dat Markus, die neef van Barnabas, gaan saam met hulle op 'n toer, en iewers langs die pad, die Bybel sê nie hoekom nie, maar het Markus omgedraai. En dis nou nie die Markus wat ons Markus is vernoem na Markus Antonius, wat een goeie man was, van wie Caesar gesê het, jy weet, hy is een goeie man. Maar hierdie Markus het omgedraai. Hy het hom dalk vervies vir Paulus, mens weet nie, die Bybel sê nie. En volgende keer, toe hulle weer op 'n toer moes gaan, toe sê Paulus, nou wees. Toe sê Barnabas, neem ons met hom saamvat, toe sê Paulus, nou wel, dan gaat jy maar saam met hom. Ek gaan nie weer saam met hom nie, hoekom nie, want hy het my gedrop laas keer. En ek laat my nie vertel, Paulus het nie vergewe nie, hy het vergewe. Maar wat sê hulle mense, forgiveness is given, but trust is earned. Goed, getrouheid, en dan het hy so'n prachtige woord, sagmoedigheid. Weet julle, die sagmoediges sal die aarde erf beerf. Daai woord sagmoedigheid sluit in nederigheid. Sagmoedig. Om sagmoedig te wees. Dink bietjie mooi mense, die mense in jou lewe wat jy met teerheid dan terugdink. Is daai sagmoedige ouma of oupa of daai mense wat jou met sagmoedigheid hanteer het. Sagmoedigheid. Nederigheid. Daai oomblik as mense begin, 'n pastoor vertel my nou in die week van 'n ou wat iewers heen nou na kerk toe gaan, toe sê, dis 'n ou wat gepinte skoene dra. Nou ek sê altyd wat suede skoene dra en geblou wave daar. Jy weet, dit is nie, die Here kies die sagmoediges, die nederiges, die ou wat agter gaan sit en vorentoe geroep moet word. En die laaste ene van hierdie is die een wat ek die heel swakste in is. En dis selfbeheers. Weet julle, is toch te interessant dat jy kan wonderlike selfbeheersing oor party goed hê en nie oor ander goed nie. Het iemand dit al so beleef? Jy weet, een ding is vir jou geen probleem om selfbeheersing in te hê nie, maar die ander ding. En toch sê hy, dis 'n vrug van die Heilige Gees. Mense, dit beteken dat al die selfbeheersing wat jy en ek nodig het, is in ons gees ingebou. Ons moet net in die gees wandel, dan sal dit uitkom. Jesus sê, ek het julle uitverkies. Ek het julle uitverkies, julle het my nie uitgekies nie, ek het julle uitgekies. Toch 'n wonderlike ding, ek het het laas week sê mense, die uitverkiesing
En nou Spurgeon het gesê, die uitverkiesing is gemaakt niet om mensen uit die hemel uit te hou nie, dis gemaakt om mensen in die hemel te krijgen. Want als daar niet uitverkiesing was nie, wie hulle, as ek partij keer kyk naar die wereld, als ik kijk naar die aardbol, als je in Afrika ingaan en je ziet daar massas mensen wat niet alle rechter van hulle linkerhande afkennen. Wat groot wordt met voorvader geeste, daar massa Mohammedane wat niet weet van iets anders nie mense, dan besef je niet toch, sê die Heere, uit elke volk en taal en stam en nasie zal daar mense wees. Die mense te wil, hy te wil, die Heere sal nie een ding teen jou wil doen nie, en toch, sê die Heere, uit al die nasies sal daar mense wees. Daar sal een oorblijfsel wees, wat kom om die Heere te dien. So iemand wat sê, dat hy is wedergebore, en daarom ek het laas week sê, jy kan net wel die woord uitverkorene vertaal met die ware wedergeborenes. Die ware wedergeborenes, mense, maar deesdae, krijg je die ou, bid een sinnetjie, die ou neem die Heere aan, dan wordt hij verklaar als wedergebore, en drie weken later, soos die ou oom gesê het, speel hy bol met zijn Bijbel, en dan sê ons, kyk daar, een ware wedergebore kind van die Heere wat verloren gegaan het. Once saved, always saved, for those who were never saved. Maar voor die ware wedergeborenes, die uitverkorene, sê die Bijbel, hulle sal in hulle ou dag nog vrug dra. In hulle ou dag. Ouderdom gaan nie een ding wees by hulle nie. Hulle sal in hulle ou dag nog. Wie hulle, dit is een ding, daar is no, jy, om vrug te dra, ga je nooit op pensioen nie. Daar is nie een tyd wat die Heere sê, okay, nou hoef jy nie meer vrug te dra nie. Ek ga nou my ouwe thuis toe en gaan werk aan een huppel, wat een stap moet een huppel, huppel moet een stap, wat is hierdie, jy weet, gaan tel skulpies op die strand op, of gaan, jy weet, hulle sal in hulle ou dag, dis nou nie vir Tannie Fires wat een professionele skulpie opteller is nie, sy doen het lang voor sy op pensioen gegaan, in hulle ou dag, mense, ware vreugde sal jy nie vind buitenom hierdie vrug van die Heilige Geest. Ware genoegdoening op die aarde. Kom ons gaan mooi kyk na Johannes 15 vers 16. Julle het my nie uitgekies nie. Aan die einde van die dag, mense, daar 'n dag gekom waar die Heere vir jou by die naam geroep het. En hulle sê dit altyd, my jong daad, hulle gesê, dis soos een groot saal buiten opstaan, whosoever will to the Lord may come. En dan as hy deur die voordeur gestap het, en hy is in die saal, en hy kyk terug, dan staan daar uitverkies voor die grondlegging van die wereld. Die Heere wil hy ons moet weet, hy het jou gekies, mense, want wie wat as jy dit nie weet nie, wat gaan jy maak as jy dalk in sonde val? Of as jy dalk siek word. Julle al gesien as jy regtig siek is, nie hypokonders het nie, en jy lê daar magteloos. Ek, nou toe Anton ingaan het vir sy pas aangeer, mense wat sê ek ook daai kamertjie wat jy inlê voor jy in 'n operasie sal ingaan, is seker fysisch en emotioneel die koudste plek op aarde. Nee. Daar, mense, is jy volkome afhankelijk. Een sekond na jou dood, gaan jy volkome afhankelijk wees van die Heere se genade en van sy getrouheid. En ek wil afsluit deur dit te sê, net wat Anton, wat ek om altyd aanhaal, wat hy gesê het, 'n stensel, wat hy so opsit op die tekening wat die leerling moet maak, die student, en dan, as daar niks uitsteek nie, dan weet Anton, die ding is heeltemal reg. En alles wat uitsteek en verkeerd is, kan Anton dan net merk. Mense, die Heere sê, aan hulle vrugte
sal julle hulle ken. Wie wat sê? Hy sê, my stensel is vol vrugte. Ek sit my vrugte stensel so op jou lewe. Dit gaan nou alles nie oor sonde, oor dit en dat en dat en allerhande nonsens nie. Dit gaan oor wat se vrug dra ons. Amen. Kom ons staan, dan ontvang ons die seën van die Here. Gemeente, ontvang nou die seën van die Here, die barmhartigheid, genade, vrede en liefde van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Sy en bly met jy allemaal van nou tot en wanneer Jesus kom. En al Jesus' kinders sê, amen, lekker thee, koffie, fellowship in die koffiekroeg.